Goeiemôre geliefdes in die Here Jesus Christus, broers, susters, vriende, familie, my gesin. 'n Kort gedeelte vanmôre uit Matteus 13. Vanaf vers 31. 'n Ander gelykenis het hy hulle voorgehou en gesê: Die koninkryk van die hemele is soos 'n mosterdsaad wat 'n man neem en in sy land saai. Wat wel die kleinste is van die alle soorte saad, maar as dit gegroei het, groter is as die groentesoorte en 'n boom word, sodat die voëls van die hemel kom en nes maak in sy takke. Geliefdes, ek gaan net daai stukkie lees vanmôre. Ek kyk vanmôre hierso en dit bring my weer terug na hoe sterk staan jy in Christus? Maak ons nie dalk te veel verskonings van die invloede van die wêreld nie. Weet julle, dis nie die enigste keer wat die Here die mosterdsaad voorhou as 'n voorbeeld van groei en krag nie. As jy werklik getrou is, werklik getrou die Here dien, al beland jy tussen die vuilste vuilgoed, al beland jy in die slegste omstandighede, al beland jy tussen die mees sondige mense wat daar is, as jy daai geloof het van 'n mosterdsaad en die krag het van 'n mosterdsaad, sal jy groei bo al hierdie teenkantinge en vuilgoed wat in jou lewe is. Die ding is net, ons moet net nie deel word van die vuilgoed nie. Ons moet uitstaan. Ons moet uitgroei tussen hulle, soos die mosterdsaad. Dat ons kan die vesting wees van hulle wat rus soek in die Here. Dat ons die Here se aardse ketting is, die skakel van die aardse ketting wees vir hulle wat rus vind of rus soek. Kom ons lewe dan net so. Laat ons wees soos 'n mosterdsaad wat uitgroei deur die sonde. Dankie. Ons dierbare hemelse Here. Here, dit is so kosbaar vanmôre. En veral in waar ons vanmôre ook op die 16de Desember staan. Here, waar ons voorsate uitgestaan het deur hulle geloof in U, in die grootste aanval in hulle geskiedenis oorbrug het, deur U te vertrou, deur hulle geloof vas te staan en uit te groei deur die probleme. Here, dankie dat ons hierdie dag kan ook in U naam herdenk. Dankie Here dat U vir ons deur 'n wonderlike nag gebring het, wat ons er lekker geslaap het, vanoggend weer ontwaak het en lus vir 'n nuwe dag. Here, dankie dat U ons elkeen voorsien van voedsel en kleding. En Vader, die grootste dank vir alles is dat ons vanmôre kon ontwaak en hierdie dag ook saam met U meemaak. Here, gaan nou so met ons deur die dag. Lei ons in geregtigheid. Here, behoed en bewaar ons teen die aanvalle van die wêreld en die bose geeste in die lig. En beskerm ons teen enige ander aanvalle. En vir die mense wat dalk op die paaie mag wees vandag, Here, rondry om gaan om dienste by te woon of wat ook al, Here, of op reis is. Here, wil U nie U hand oor hulle hou en hulle beskerm en hulle veilig bring, sonder ongeluk of gebreke of enige teëspoed, by hulle tuistes uitbring. Here, ek dank U dat ek U dit kan vra, en ek bid dit nie uit verdienste nie, Here, maar enkel en alleen uit U genade en U liefde. En ek bid dit in die wonderlike naam, die naam Jesus Christus van Nasaret. Amen. Amen.